Vrienden, ons sê ook welkom aan ons online kijkers. Ons lees vanoggend die Efesiërs hoofdstuk 2. Efesiërs hoofdstuk 2 vanaf die eerste tot die tiende vers. Efesiërs 2 vers 1 tot 10. Terwijl ons ons Bijbel so voor ons oop het, kom ons buig ook ons hoofde in aanbidding voor die Heere. Heere, baie dankie vir u woord. Baie dankie dat u met ons duidelijk in eenvoudige taal praat. En ons vra by voorbaat al dat u ons sal help om die eenvoud van die taal te verstaan. Dat u ons sal help om een eenvoudige boodskap nie so ingewikkeld te maak soos wat ons baie keer wil doen. Help ons wat in een prestatie gedrewe wereld leef, om te besef geloof is nie prestatie. Geloof en genade is nie iets wat ek kry, omdat ek het verdien het, omdat ek presteer het. Maar dis juis u grootheid en die goedheid en die guns en die liefde wat dit vir ons moontlik maak. Dankie vir u woord. Help ons om vanoggend ook uit Efesiërs 2 uit te leer wat u vir ons wil sê. Ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Vriende, ons lees dan Efesiërs hoofstuk 2 vanaf die eerste vers. Julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes wat voorheen julle levenswijze gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wereld en julle laat lei deur die vors van die onsigbare magte. Die gees wat daar nou aan die werk is in die mense wat aan God ongehoorsaam is. So het hy ons trouwens vroeger ook allemaal gelewe. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers en het net gedoen waartoe ons liste ons gelei het en wat in ons gedagtes opgekom het. Vanweë ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense deur God gestraf moes word. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings, saam met Christus lewend gemaak. En dan die eenvoudige sinnetjie, uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en saam met hom 'n plek in die hemel gegee, sodat God ook in die tye wat kom sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Vers 8. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie. En daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is, in Christus Jesus, het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Kom ons lees tot so ver toe. Uit genade is julle gered deur geloof. Vriende, ons as mense praat oor ons geloof. Ons praat met verskillende mense oor ons geloof. En ons het die gewoonte om baie keer bewustelik, onbewustelik groot woorde te gebruik om so bietjie indruk te wek. Om so bietjie vir mense te wys, jou, ek weet dan net so bietjie meer. Jy weet, en ek kan 'n paar groot woorde rondgooi as dit by geloof kom. So om myself sterker uit te druk, gebruik ek
groot woorde. Die belangrike is wat ek en jy moet onthou is dat in die gesprekke waar ons is, verstaan mense nie altyd ons geloofstaal nie. Dit wat ons mee groot geword het en vir ons natuurlik kom, is nie noodwendig vir allemaal in hierdie wêreld so eenvoudig. Mense wil baie keer saamgesels. Mense wil graag verstaan waaroor ons praat. So eenvoudig moet ons praat. Eenvoudiger moet ons oor seker goed praat. Ek dink nie die een ding is dat sommige van die eenvoudige woorde waarmee ons opgegroei het, wat deel is van ons geloofstaal, wat deel is van die taal wat ons elke Sondag in eredienste hoor, wat deel uitmaak van ons as kinders van die Here se christelike woordeskat, is woorde wat ons baie keer nie naastenby begryp of verstaan. En ons het nou vanoggend die woordjie genade 'n paar keer gehoor. En is 'n woord wat baie maklik oor ons lippe gaan. Dis iets wat vir ons pleit, dis iets wat ons veronderstel is om vir mekaar te gee, maar wat hoor ons in Efesiërs 2 as Paulus die woord genade gebruik? En dan klink het amper soos verlede week toe hy gesê het, ons verkondig Jesus Christus en hom as die gekruisigde. En Efesiërs sê, uit genade is julle gered. Die hele evangelie in een kort sinnetjie. Uit genade is julle gered. En dit moes vir die mense van destyds, sy eerste hoorders of lesers, 'n lig gewees het wat in die donker aangegaan het. Wat uiteindelik hulle oop mond laat sit het, verheug het, hulle verras het, want skielik is verdienste daarmee heen. En nou wil ek weer die woordjie genade gebruik. Ons het afgestomp geraak vir die woord genade. Hoekom? Want ek en jy begryp nie elke dag waarvan ons gered is. As jy verstaan wat dit is waarvan God jou red, dan verstaan jy iets van genade. En ons het in die eerste paar verse dit gelees. Sonde is nie een speelietjie nie. Die hel is uiteindelik nie 'n grap nie. God se oordeel is nie iets om voor te lag nie, om 'n gevangene te wees van die sondige wêreld, uitgelewer aan die vors van die onsigbare bose magte en die greep van jou eie sondige begeertes is erger as 'n doodsvonnis. En onthou, ons was van nature nie net 'n bietjie verlore nie. Ons was nie effens verdwaal nie. Ons was geheel en al verlore en verdwaal en afgedwaal. Ons was totaal op die verkeerde pad. Ons het almal gedwaal soos skaap. Ons het elkeen sy eie pad geloop. So tegnies was ons verlore nie net vir 'n rukkie nie, vir ewig. En dan kom die woorde, uit genade is julle gered. Mag ek jou een keer vra, let op die woordjie is. Julle is uit genade gered. Uit genade is julle gered. Hoor mooi. Nie miskien nie. Julle is nie moontlik gered nie. Daar staan ook nie ons sal moet sien of julle gered word nie. Daar staan ook nie julle sal dalk gered wees nie, of die geliefkoosde verdraaiing van die teks in 'n prestasie era is. Indien jy dit doen of indien jy dat doen, dan sal jy gered word. Daar staan uit genade is julle gered.
hoor mooi, is julle gered. En ironie is, ons glo dit nie. Ons dink dikwels God het halve werk gedoen. Ons dink met ons eie prestasie, ons moet dit oordoen. Ons moet dit herhaal. Ons sê baie keer met dit wat ons doen vir God. Weet jy wat, Here, ons kan dit beter doen. Soos al geskryf staan, ons is uit genade gered. Ons is gered. Dan beteken nie, die Here het ons so bietjie kom bemoedig, ons so bietjie getroos, die goeie so bietjie ligter gemaak nie. Nee, dis gered, hoe? Soos 'n stuk hout uit die vuur uit. Ons is gered. En dit beteken, nie ons sal dalk eenmaal, of miskien gedeeltelik gered word nie, nee, ons is geheel en al gered finaal. En nie net die mense vir wie hierdie brief geskryf is nie, ek en jy ook. Ons is deel van almal wat gered is. Ons is gered. Die hemel het bokant ons oopgegaan. Die lig van God het in hierdie duisternis op hierdie donker aarde geval. So ek en jy kan vir mekaar sê, ek was in doodsgevaar, ek was by die afgrond, ek was in die duisternis, maar ek is nie meer daar nie. My sonde, my gevangenskap en my lyding wat gister was, is nie vandag nie. Dit was my verlede, dit is nie my hede nie, en is uiteindelik ook nie my toekoms nie. Ek is gered. En in elk geval as ons na die hemel kyk, dan besef ons God het alreeds na ons toe neergedaal en ons na hom toe opgetrek. Ek is nou baie lus om as prins te wees, maar ek sal dit nie doen nie, Jesus. Bo die ouderdom van 60. Maar kan julle julle self nou indink vanmôre? Skies vir julle twee wat onder 60 is, dis okay. En die paar ander ook. Kan julle julle self indink? As ek nou vir julle vra, klim asseblief vir my nou op die kerk se banke. Staan op die stoele van die kerk. En dan begin julle rondspring op en af. Sien julle kans? Wie van julle is lus om bietjie te spring op die kerk se bank? Vriende, dis ons eie pogings. Ons probeer self nuwe hoogspring rekords bereik. Ons spring op en af. Ons wil ons spiere bult met nuwe gewigstoot rekords. Nog 'n bietjie hoër. Nog 'n bietjie meer. Nog 'n bietjie verder. Dan spring ek somme in die hemel. Ons hoor nie wat die Here sê nie. Al hierdie pogings is te vergeefs. Hoor wat staan in vers 5 en 6. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en saam met hom 'n plek in die hemel gegee. Hoekom wil jy op en af spring om in die hemel te kom? Deur Jesus se lydingsgeskiedenis, deur sy opstandingstriomf en oorwinning, het hy my vlerke gegee wat my hemel toe dra. Hou op spring. Onthou dit, want ek gaan nou sê, julle moet spring. Maar van nou hou op spring. En sing, alles is genade. Nou sal die van julle wat die teks goed ken, dadelik vir my sê, jy het vers 8 vergeet. Uit genade is jy gered deur geloof, skryf Paulus.
Maar hoor nou vandag asseblief die een fout hiervan. Paulus sê deur geloof nie om te sê geloof maak dat ek kwalifiseer om gered te word. Hy kom plaas nie geloof om 'n ramp, geloof as 'n rampie om redding en hy sê glo eers en dan red word jy gered. Hy versterk en hy bevestig wat hy reeds gesê het. Hy sê eintlik geloof is 'n ander sy van genade. Jy sou selfs en dan moet ons net versigtig wees dat mense ons mooi hoor kan sê geloof is 'n ander woord vir genade. So hoor mooi, geloof is nie 'n voorwaarde om gered te word nie. Geloof is om gered te word. Dis nie my kragtoertjie nie. Dis die ekkie. So kom hy praat oor die woorde verdienste en dit so aan mekaar gebruik. Geloof is uiteindelik ook iets wat my in 'n beter klas sit. Van my 'n beter kaliber Christen maak. Wat maak dat ek 'n beter geloofsatleet as die res is. Onthou wie volg ons? Jesus Christus. Wie is ons life coach? Jesus Christus. Hy is dit vir almal. So daarom jy in Vaders naam onthou. Jy's nie my disipel. Jy is Jesus se disipel. Soos wat ek Jesus se disipel is, is jy Jesus se disipel. So party dominees bring jou nie nader aan die hemel as ander. Dis net Jesus. So geloof is nie maar net om harder te probeer nie. Of om beter te wees as ander. Nader aan die hemel te spring nie. Want weet julle wat gebeur? Ons maak mense moedeloos. Ons maak mense magteloos. Wat met hierdie prestasiegedrewe ding, wat maak ons? Wat maak ons? Ons maak dat mense sê, my geloof is seker nog nie sterk genoeg nie. My geloof is seker nie groot genoeg nie. Nou hoor ek 'n pa, wat op 'n dag, toe sy seun baie siek was, gesê het, ek glo Here, kom asseblief my ongeloof te help. So kom ek waak vir woord soos geloofshelde. Want skielik streef ek om soos een of ander hero te wees. En die enigste hero is Jesus Christus. En hy het gesê ek kies om 'n slaaf te wees. Ek kies nie om op 'n perd te ry. Ek kies om 'n slaaf te wees. Ek kies om my lewe te gee as losprys vir alle mense. Nou sê hulle, ja maar die Bybel weerspreek homself. Kom ons help mekaar. Daar word baie keer in die Bybel verwys na geloof as 'n wedloop. Het jy al agtergekom dat as daar gepraat word oor geloof as 'n wedloop in die Bybel, dan praat ons daarvan in dieselfde asem as in die asemrowende, alomvattende genade van God. Ons praat van oorwinning in die naam van Jesus Christus, die begin en die volleinder van ons geloof, die Alfa en die Omega, die A tot Z van ons geloof, van ons geloof. Ons is uit genade gered deur geloof. En hierdie pakket geloof en genade
kom nie uit onszelf nie. Dis nie een eie prestatie nie. Dis een gave van God. Dis een geskenk van God. Kan ons dit teruglees? Kom ons kyk gou daar. Lees daar wat staan daar. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie. En daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaakt wat ons nou is. En Christus Jesus het ons geskep om ons leven te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem. Alles is genade. Is niks om trots te wees. Geloof is leë hande. Dit het die krag in homself. Geloof sonder God beteken niks. Geloof is om in lydenstyd weg te kyk van jouself. Jou oë te vestig op Jesus Christus. Die begin en die volle einde van ons geloof. Om op te gaan in Christus, omdat ek in hom opgeneem is. Om elke dag by hom te gaan stil word. En nou, ek het gesê ek gaan dit doen, nou gaan ek dit doen. So jy kan spring. Jy spring nie om in die hemel in te spring. Jy spring van vreugde. In die woorde van Malachi, jy huppel en jy bokspring van blydskap soos 'n kalf wat uit 'n kraal vrygelaat word. So kan spring, nie om in die hemel te kom, maar van vreugde. Ek kan spring, want Jesus het my in die hemel ingehaal. Uit genade, sonder verdienste. So mag ek en jy leef vanuit die redding wat ons in Christus ontvang het. Kom ons bid saam. Here, ons wil vir u vertrou. Om ons wat in 'n prestasiewêreld leef, te help om te verstaan, die prys is betaal. Ons hoef geen prestasies in Jesus se naam te behaal. Ons is uit genade gered, deur geloof. En dit alles is 'n gawe van U. Dit is 'n geskenk. En dankie dat ons in lydenstyd by Jesus kan kom sit. Kan opkyk in sy oë en kan sê dankie. Dankie dat u bereid was om hierdie pad te loop. Dankie dat ons verlede week weer kan nader trek en kan onthou die wysheid van God is die gekruisigde Christus. En alle waarskynlikheid, Here, is dit vir die wêreld nog verdere dwaasheid om te sê, dis verniet. Ons is uit genade gered. Daar's nie nodig vir prestasie.
Die wat wil roem, moet in die Here roem. En as ek roem, roem ek in Christus Jesus, my Here, die gekruisigde. Dan spring ek van vreugde, omdat die oorwinning in sy naam behaal is. Amen. Vrienden, net die volgende oor die koninkryksnuus wat ons onder die aandag wil bring. Belangrik, komende sondag, die 21ste maart, al is dit lang naweek, hou ons nagmaal. Dit gaan gepaard ook met die gemeente se 75ste verjaarsdag. So 21 maart, 9:00 het ons nagmaal hier in die kerkgebou. As jy dit online saam met ons doen, kry maar vir jou brood of wijn en druiwesap saam reg, so dat jy saam met ons kan nagmaal vier. Dan herinner ek net weer daaraan dat die Good News Bible is beskikbaar teen R43. Dit is een speciale uitgave wat beskikbaar is, makkelijk leesbare Engels, wat ons graag in hierdie tyd wil gebruik en vir mense wil gee om ook die goeie nuus te lees. Ek sê weer, ons sal die R3 borg. Het hoef jou net R40 vir een Bybel te kos en vir iemand die groot geskenk van die lewe te oorhandig. Dankie ook vir bydraes wat ons ontvang vir die koskas. Ons waardeer dit opreg. Baie dankie dat julle ook in die verband vir ons help. En dan bevestig ek net weer, ons selfoonboodskapdiens funksioneer 081-728-6042. Jy is baie welkom om daarvan gebruik te maak. Ons groet dan vandag ook ons online kijkers tot de volgende keer.